Goeienaand en dankie dat jy ingeskakel het. Ons hoor vanaand onder meer of die waterkrisis in die Kaapse einde in sig is. Ons hoor van Suid-Afrikaners wat steeds nie spoeltoilette het nie en ons gee die jongste oor die getuienis voor die Zondo-kommissie. Ons praat cricket, rugby, sokker en tennis sake in ons sportsegment. En 'n Nuusdag perspektief trap ons grondonteiening behoorlik deur en vra vir kenners, loop Suid-Afrika werklik die risiko om in die volgende Zimbabwe of Venezuela te onaard? Alle oë was vandag op die Zondo-kommissie gerig, waar die Minister van Openbare Ondernemings, Pravin Gordhan, getuienis afgelê het. Gordhan het getuig dat die voorgestelde kernenergie-ooreenkoms met Rusland Suid-Afrika baie meer uit die sak sou jaag as wat aanvanklik bereken is. So the anticipated revenue in that year was 824 billion, plus minus. 824 billion, total revenue. You can add to that borrowing of 154 billion. The total expenditure would have been about 979 billion. So your total budget for that fiscal year was less than R1 trillion. So you're talking about one project that's equal to your entire expenditure budget for that year. Minister Gordhan het ook getuig dat oud-president Jacob Zuma vasberade was om die kernooreenkoms met Rusland deur te voer. I indicated to the former president that it would be appropriate to follow lawful procurement processes for such an expensive project to avoid becoming mired in scandals or a scandal like the so-called arms deal. I wanted to impress upon the former president that undertaking the nuclear procurement required careful consideration of its costs, the choice of supplier, due process, and the likely challenges to any decision to proceed. Intussen het EFF en BLF-lede in Parktown in Johannesburg, waar die kommissie van ondersoek na staatskaping se werksaamhede aan die gang was, bymekaar gekom. Die EFF wil hê Pravin Gordhan moet bedank as minister en parlementslid. Die EFF se adjunkpresident Floyd Shivambu sê Gordhan is destyds net aangestel as minister van Finansies omdat hy met oud-president Jacob Zuma 'n ooreenkoms gehad het om bedrogaanklagte te laat vaar. Shivambu sê dit is tyd dat Gordhan se manewales blootgelê word. We're going to ask the Office of the Chief Justice, why do you have a commission of inquiry in a building of Titiso Black Star? Yes. Why can't we have it in public buildings? How much money did you pay to be in this building? Was there a competitive bid to be assigned to this building? Who is going to benefit when you are using this building for commission of inquiry? Momentum hou voet by stuk dat hy nie 'n polis van R2,4 miljoen aan die familie van Nathan Gannas gaan uitbetaal nie. Gannas is doodgeskiet tydens 'n motorkaping verlede jaar. Momentum sê Gannas het versuim om sy hoë bloedsuiker aan die versekeraar bekend te maak en daarom sal sy lewensversekering nie uitbetaal nie, maar slegs premies terugbetaal word. Momentum loop deur onder kritiek met talle wat aanvoer dat Gannas se dood nie weens sy bloedsuiker was nie. And I would be surprised if the long-term Ombudsman Office hasn't looked at all the facts, got the proposal, seen the doctor's report, seen why Momentum have repudiated, and then made their decision independently. They're not there to not pay claims. And life companies, by the way, are predominantly known to pay claims. So from that perspective, I think it's important to get all the facts before one gets too emotional. However, I understand the emotion. Sowat 60% van die wêreldbevolking of 4,5 miljard mense het nie toegang tot toiletgeriewe by die huis nie of het nie toegang tot 'n toilet wat op 'n veilige manier bestuur word nie. Die inligting is deur die Wêreldgesondheidsorganisasie en die Verenigde Nasies se Kinderfonds bekend gemaak. Dit is vandag internasionale toiletdag en Nuusdag het met die Vrystaat se Departement van Water en Sanitasie opgevolg oor die vordering wat gemaak word om die emmerstelsel en pittoilette uit te wis. Alina Maile van Senekal was verheug toe sy meer as 'n jaar gelede een van die byna 16,000 begunstigdes in die provinsie was wat 'n nuwe toilet ontvang het.
Dit is deel van die regering se plan om die emmerstelsel totaal uit te wis. Maar Mahile moet steeds verby 'n nuwe toilet loop om van die emmerstelsel gebruik te maak. Duisende van die nuwe toilette werk steeds nie omdat die infrastruktuur nie voltooi is nie. Die departement se teiken vir die jaar was om minstens 22.000 emmertoilette teen Maart 2018 te verwyder, maar die spertyd is nou na die einde van die nuwe finansiële jaar verskuif. One of the key challenges that we're really having in the province is one of those provinces with the high buckets. We know that the buckets are there because of unavailability of the infrastructure. There wasn't any network, there wasn't any bulk in townships. As we speak now, the plains in terms of the bulk infrastructure, we are really dealing with that. Intussen wag duisende ander ook om toegang tot 'n basiese gerief soos 'n toilet te hê. 'n Verslag wat deur Statistiek Suid-Afrika uitgereik is toon dat nagenoeg 30.000 mense in die provinsie steeds gebruik maak van die emmerstelsel. Maak Steenbok vir Nuusdag in Bloemfontein. Die gemiddelde damvlakke in die Wes-Kaap staan tans op amper 62%. Toevoerdamme in Kaapstad is tans meer as 71% vol. Die departement van Omgewingsake sê hoewel twee van die provinsie se grootste damme, Theewaterskloof en Klein Willem, aansienlik voller is as verlede jaar, is hulle veral nog bekommerd oor die droogte in die Karoo. Kaapstad se water- en sanitasiedepartement sê dit is nog te vroeg om te sê of waterbeperkings in die moederstad later die maand sal verslap. Die metro het in Oktober die waterbeperkings vanaf vlak 6 tot vlak 5 aangepas. Sandra Dixon van die drukgroep Stop CT kritiseer die stad se waterprojekte en sê die metroraad het gans te veel mag. Sy moedig inwoners aan om hulle stem dik te maak as hulle probleme met dienslewering ervaar. Daar is vinnige besluite geneem en baie geld spandeer en baie geld bewillig onder die dekmantel van hierdie dag 0. Die ongelukkige ding is dat toe dag 0 vir hulle te warm geraak het hulle dit soos 'n warm patat gelos. Sy sê die inwoners het swaar gekry weens waterbeperkings en hoë watertariewe. Ek dink hulle doen glad nie genoeg nie. Waarmee hulle wel 'n oormaat doen is om ons tariewe te verhoog en om die mense bang te maak. Maar in terme van om die geld wat hulle inkry aan te wend om vir ons meer water tot ons stelsel toe te voeg, gebeur daaromtrent niks. Xanthia Limburg stem nie hiermee saam nie. During the drought, the city initiated a number of emergency water augmentation schemes. There were 3 desalination plants which were constructed. Those 3 collectively produce around 16 million litres of water per day. Dixon het inwoners aangemoedig om betrokke te raak by gemeenskapsvergaderings en optogte. Die bywoning van die vergaderings in die mense se wyke is eintlik tragies laag. Craiglie Smith vir Nuusdag in Kaapstad. Om 'n lughawe te bestuur is 'n reuse verantwoordelikheid, veral as daar 'n noodsituasie is. So hoe gemaak in 'n noodgeval op byvoorbeeld die OR Tambo internasionale lughawe? Ons het 'n oefenloopie vir 'n noodsituasie gaan bekyk. Gestel 'n vliegtyg val 10 km van die OR Tambo internasionale lughawe af. Daar's 95 passasiers en 7 bemanningslede aan boord toe die enjins probleme gee. Die krisissentrum word die basis van waar die situasie hanteer sal word. So 'n oefenloopie is een van die voorvereistes om 'n lisensie vir 'n lughawe te bekom. En almal moet hand bysit, van sekuriteitspersoneel en regeringsdepartemente tot nooddienste. By die lughawe self moet daar omgesien word na die familielede van passasiers wat in nood verkeer. Dit is ook deel van die oefenloopie vir krisissituasies. This is an onerous operation in terms of bringing together all of the relevant local and provincial resourcing, the various government agencies, including our Tambo International Airport staff. So notwithstanding the enormity of the operation itself, when you go into a large-scale simulation like this one, which is a phase 3, there are other ECC activations that happen during the course of the year. Sulke tipe oefenlopies word elke 2 jaar gedoen om te verseker
dat almal gereed is vir enige noodsituasie. Sommige busroetes is gesluit, ander sukkel om al die desperate pendelaars wat by die werk wil uitkom te bedien. En boonop werk net 85% van MyCity se busdienste. Busse wat brandskade het, is van die pad geskraap, wat die probleem net vererger. Dit is al die 6de week van 'n staking deur sommige werkers van MyCity wat 'n stokkie voor uitkontraktering deur die stad Kaapstad probeer steek. Na 6 weke is daar steeds nie 'n einde in sig vir die staking deur verskeie werkers van die MyCity busdiens nie. Busbestuurders, kaartjie-operateurs, skoonmakers en bestuurders kom by die stadsaal saam en vra vir 'n einde aan uitkontraktering. Ek werk al vir 5 jaar op kontrakbasis. As die kontrak nie hernu word nie, sit ek sonder werk. Dan word ek weer by 'n ander perseel aangestel en so gaan dit aan. As ek die dag aftree, gaan ek niks hê om te wys vir al die werk nie. Daar is 'n handjievol mense afgedank en hulle poste is deur tydelike werkers gevul. Die Metroraad het in 'n verklaring gesê die 4 maatskappye wat werkers aanstel, tree binne hulle regte op om diegene wat staak af te dank. Die Metroraad sê verder dat uitkontraktering nie uitgefaseer kan word nie. Maar werkers hou voet by stuk dat hulle nie sal terugkeer werk toe tot daar aggeslaan word op hulle eise nie. 'n Drukgroep vra dat Houtbaai tot rampgebied verklaar word. Die versoek is aan die burgemeester van Kaapstad Dan Plato gerig nadat brande Houtbaai op sy knieë gedwing en 2 lewens geëis het. They've issued material, but the residents have requested that the area be stabilized and reblocking be done so that it is not a risk moving forward. So they want the disaster to be, or the risk for another disaster to be reduced. Vlamme het 2 lewens geëis en talle dakloos gelaat. Die vereniging sê hy het met raadslede vergader in 'n poging om vir die dakloses 'n heenkome te vind. We've had meetings with the city of Cape Town where Councillor Zanthia Limburg has come out and there were certain commitments that were made by her, and one of those was that land would be identified so people can be relocated, but that hasn't happened yet. Die burgemeester moet nog op die jongste versoek reageer. Onthou dat jy vir ons foto's uit jou geweste na ons Facebookblad kan stuur, soek net vir Nuusdag om 8. Jy kan dit ook vir ons e-pos na info@nuusdag.co.za. Ons hoor graag van jou. In 'n Versveld het die belovende reënwolke oor Kaapstad afgeneem vroeër die maand. Ellen Scott het weer van sy pragtige foto's met ons gedeel. Die mooie sonsopkoms is oor Onderste Poort in Pretoria afgeneem. Liesel Viljoen van Johannesburg het die naweek Kaapstad besoek en die uitsig uit 'n woonstel in The Gardens raak gesien. En sy het met haar iPhone die foto by die Groot Constantia wynplaas geneem.